van die dochters, oonseens, kleinkinders, al Cecilia's broers en sisters. Wat kan enige een van ons vir julle sê om dit wat julle beleef vir julle ligter of makliker te maak? Ons besef baie goed die beperktheid van ons woorde en van ons dade. Maar ons wil hê dat julle moet weet dat elke een wat vandag hier is of wat vandag via die internet inskakel, is hier omdat hulle opreg vir Cecilia omgegee het, maar ook opreg vir julle omgee. En al kan ons dit nooit tot dieselfde mate beleef as wat julle dit beleef nie, weet dat julle verlies is ook ons verlies. Ons is hartseer saam met julle. En in Cecilia het ons ook iemand naby aan ons hart verloor. Ek is seker dat julle oor die afgelope tyd opnuut weer gedink het en gepraat het oor al die groot en die klein dinge wat tussen jou en Cecilia gebeur het. Dalk wil jy graag by ander mense weet wat hulle by haar beleef het, wat hulle met mekaar gedeel het, watter spesiale eienskappe hulle in haar raak gesien het. In hierdie laaste week is ek seker dat julle haar telkens weer gesien in die dinge waarvoor sy lief was. Dalk as julle daar by die huis gekom het, het julle selfs verwag om haar nog ergens te sien, om 'n draai te stap en haar daar te sien staan. Jy hoor haar in haar musiek. En broeders en susters, ek hoef dit vir niemand wat hier is vandag te sê nie, maar julle weet hoe 'n begaafde musikus Cecilia was. Enkele maande gelede het ek vir Cecilia gesê dat ons 'n boek moet uitgee met die liedere wat ek en sy saam geskryf het. 'n Boek wat sy 'n week voor haar dood in haar hande kon vashou. 'n Boek waarin 60 van haar eie melodieë opgeneem is. En dis buiten die 15 wat sy nog saam met ander mense geskryf het. Baie van julle wat hier sit vandag het melodieë wat na julle vernoem is. En vanmiddag kan ons nie anders as om net musiek uit Cecilia se hart te sing nie. En kom ons staan dan nou vir die fotum en die seëngroet en dan sing ons die lofsang, Vonklied 268. Daarna bly ons staan vir die gebed en ons sluit ons gebed af met Vonklied 234, Abba Vader. Kom ons staan eers vir die fotum en seëngroet. Gemeente, die Here verseker ons vandag van wat in sy hart vir ons is deur die woorde. Ek is vir julle 'n toevlug en 'n beskerming. Ek was nog altyd bereid om te help in nood. Daarom hoef julle nie bang te wees nie. Al skuif die berge tot in die dieptes van die see, al druis en skuim die waters van die see, al skud die berge deur sy onstuimigheid. Gemeente, genade en vrede kom vir julle van God ons Vader, van Jesus Christus ons Here, deur die kragtige werking van die Heilige Gees. Amen.
As ons hierdie lied gesing het, dan het ons ons stem gevoeg, ook by Cecilia se stem, wat deur haar hele lewe lank U geloof en geprys het, ook in dit wat sy gedoen het, haar diensbaarheid, die gee van haar talente. Maar o Here, as ons hier by mekaar is vandag, dan moet ons erken, daar is ook 'n stuk hartseer, 'n stuk verlies, en ons besef, ons kan nie hierdeur sonder U nie. En daarom vra ons vir U, dat U ook hierdie geleentheid vandag sal gebruik, om met elkeen van ons besig te wees, om vir ons insig te gee, om ons aan te raak, deur U woord en deur U gees, sodat ons in dit wat ons hier hoor en dit wat ons hier beleef, ook iets van U troos, U genade en U teenwoordigheid sal ervaar. In ons stikkendheid weet ons, ons kan nie op ons eie nie. En daarom, o Vader, plaas ons onsself nou in U hande, ook deur die gebed wat U vir U volgelinge geleer het. Johan, die kinders,
kleinkinders en almal wat naby aan Cecilia was. Daar's nie baie van ons wat al deurgemaak het, wat julle deurgemaak het oor die afgelope jaar nie. Daardie wiplankery van onsekerheid, van behandeling, van siek wees en beter voel. En dis uitmergelende dinge om te moet beleef, om te moet aanskou, om te moet verwerk. En veral die magteloosheid wat daarmee gepaard gegaan het om iemand vir wie jy so lief is, te sien swaar kry. As ons met julle gepraat het en vir julle gebid het, het ook ons eie magteloosheid en ons eie onvermoë ook deur ons woorde gespreek. Ons wens ons weet wat om vir julle te sê, om dit vir julle beter te maak, draaglik te maak. Maar daar is nie sulke woorde nie. Inteendeel, sulke dinge wat met kinders van God wat vir God lief is en vir wie God lief is gebeur, dit maak my ook die mekaar. Laat die beperktheid na vore kom van ons eie denke, ons eie begrip van die teenwoordigheid van God en hoe God se wil werk. En die maklike kitsantwoordjies werk net nie in so omstandigheid nie. Maar my belewenis was dat veral Cecilia nooit na die kitsantwoordjies gegryp het nie. En daarin hoop of troos probeer soek het. My ervaring van Cecilia en ook van jou, Johan, is dat daar te midde van alles 'n byna onverstaanbare soort vrede was. Cecilia het ook gesê, van die begin af, wat ook al gebeur, ek is reg. Ek is gereed, dis reg met my, ek het vrede in my hart. En is daarom dat ek die laaste keer toe ek met Cecilia kon praat vir haar gesê het, dat ek graag oor Filippense 4 vers 7 wil preek. Daardie tekst wat handel oor die vrede wat alle verstand te bowe gaan. Haar antwoord, broeders en susters, was sag, maar duidelik. Ek sou dit graag wil hoor. En ek het haar beloof dat sy 'n ringside seat kan hê by die preek. En daarom wil ek graag my onderneming gestand doen en lees uit Filippense 4. Maar ek gaan nie net vers 6 en 7 lees nie, maar ook die konteks waarbinne daar die bekende woorde staan. Ek lees van vers 4 af. Wees altyd bly in die Here. Ek herhaal, wees bly. Wees inskikkelik teenoor alle mense. Die Here is naby. Moet oor niks besorg wees nie, maar maak in alles julle begeertes deur gebed en smeking en met danksegging aan God bekend. En die vrede van God, wat alle verstand te bowe gaan, sal oor julle harte en gedagtes die wag hou in Christus Jesus. Verder, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet julle julle gedagtes rig. En wat julle van my geleer en ontvang het en gehoor en gesien het, dit moet julle doen. En God wat vrede gee, sal by julle wees. Dit
is die woord van die Here. Gelukkig is elkeen wat die woord van die Here hoor, wat het glo en wat ook daarvolgens lewe. Amen. Nou broers en susters, ek moet erken dat dit nogal vreemde verse is om by 'n begrafnis te lees. Wat maak 'n mens met woorde wat van vreugde en blydskap en vrede getuig by 'n diens wat ons hou juis omdat ons iemand naby aan ons verloor het? Dis waarskynlik presies die teenoorgestelde as wat in baie van ons se harte is. Die woorde klink eerder soos iets wat 'n mens uiter as jy positief is, as jy voorspoed beleef. Maar dis tog alles behalwe vandag die geval. Terwyl Paulus hierdie woorde skryf, sit hy in die tronk. En weet hy, sit hy in 'n omstandigheid waar hy waarskynlik nie lewendig gaan uitkom nie. Hy weet, hy is naby aan sy eie dood. En in omstandighede wat ander mense teneer sal druk, so teneer sal druk, dat hulle sou moed opgooi, skryf hy van blydskap en roep hy ander gelowiges in moeilike omstandighede op, tot blydskap. En daardeur probeer hy vir daardie gemeente, maar ook vir gelowiges oor die tyd heen en ook vanmiddag vir ons sê, dat hoe swaar en hoe neerdrukkend omstandighede ook al mag wees, die gelowige het 'n ander bron, 'n dieper bron vir vreugde en vir vrede as bloot dit wat om jou gebeur of met jou gebeur. Die gelowige se vreugde en vrede kom van diep binne af, kom van God af. Selfs in die swaarste van omstandighede. Ja, selfs terwyl jy die effek van 'n ongeneeslike siekte aan jou lyf ervaar. Selfs as jy sien hoe dinge stadig maar seker agteruit gaan, is daar iets soos vreugde en vrede moontlik. En dis presies wat ons by Cecilia gesien het. En dit is vir julle net so 'n waarheid. Selfs as daar trane oor 'n mens se wange loop, selfs as jy verlang, selfs as jy met vrae worstel, kan jy die blydskap wat van God afkom in jou hart hê en kan jy die vrede wat alle verstand te bowe gaan, kan jy ervaar. En hoekom kan die swaar en die seer dit nie alles wegneem nie? Want daardie geloofsblydskap en innerlike vrede is iets wat bo omstandighede uitstyg. Wat iets sê, nie net vir hoe God ons nou dra en vashou en krag gee in hierdie lewe nie, maar dis 'n blydskap en 'n vreugde en vrede wat vir alle ewigheid aanhou. Die kind van God het die lewe wat nie eers deur die dood weggeneem kan word nie. Die lewe wat vir alle ewigheid is. Cecilia het geweet waarheen sy op pad is. En ek weet, julle weet waar sy nou is. Sy is by haar Vader in die hemel. Sy het nou die volle teenwoordigheid van hom oor wie sy haar hele lewe lank gesing het en geskryf het. Haar verwagting het oorgegaan in aanskoue. Sy het die ewige lewe as oorwinnaarskroon van Christus ontvang, want sy het deur alles in die geloof volhard. Sy het vanuit haar geloof gelewe. En daarom het haar sterwe nie die lewe vir haar weggeneem nie. In te midde van al die trane, wat mens verstaan, is dit iets ontzagliks groots om oor bly te wees. Ons weet
waar Cecilia is. Ons weet dat sy lewe by God, sonder enige swaar, enige seer, enige ongemak. En ons weet dat sy daar vir ons wag tot die dag dat ons by haar aansluit. En daarom is die onlogiese woorde ook oor ons waar vanmiddag. Ons kan te midde van alles bly wees in die Here. En dan beskryf Paulus vir ons verder wat dit beteken. Hy sê dat ons in moeilike omstandighede kan bly wees, want ons hoef oor niks besorg te wees nie. Ons kan in gebed alles wat ons elke dag nodig het, alles wat hier binnenkant in ons leef, kan ons voor God neerlê. En dis 'n God wat verstaan, 'n God wat weet, 'n God wat deernis het. En hy sal vir jou sorg op die manier wat jy werklik nodig het. Ek ken 'n vrou wat onlangs haar man aan 'n hartaanval verloor het. Ek vra haar hoe gaan dit met haar en sy sê vir my, dit gaan met haar baie goed. Alles het vir haar ontsettend swaar. Maar sy beleef dit, dat sy deur die gebede van die mense om haar gedra word. Sy beleef dit, dat sy nie oor iets besorg hoef te wees nie. Want ook in daardie omstandigheid, sorg God vir haar. Sy beleef dit, dat die vrede, wat alleen van God af kan kom, in haar lewe die deurslag gee. So al voel dit dalk vir jou moeilik, is nou juist die tyd in jou lewe, dalk soos nog nooit van tevore nie, dat jy jouself opnuut weer in God se hande moet plaas, dat jy besef dat hy vir jou sorg, dat hy jou sal dra. Dalk voel dit vir jou, dat jy nie weet hoe jy dit gaan maak nie, maar hou vas aan die geloof, dat God jou sal dra, dag vir dag, week vir week. Hy sal in sy groot liefde vir jou sorg, net soos wat hy te midde van die swaar en die seer, ook vir Cecilia gesorg het. En dan kom Paulus by die volgende ding, en vanmiddag vir my die grootste ding, wat vir Cecilia die verskil gemaak het, en wat vir ons as gelowiges die verskil kan maak. God gee vir ons sy vrede. Daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. Mense verstaan nie altyd hoe 'n gelowige met vrede in hulle hart vorentoe kan gaan. Maar dis moontlik. Al is daar 'n mediese prognose wat hooploos lyk. Al is daar seer en al is daar verlang en al is daar met tye worsteling, kan 'n mens die vrede van God beleef. 'N vrede wat menslike logika en menslike verstand te bowe gaan. En dis wat my die diepste getref het van Cecilia se hantering van haar siekte en haar seer en ook van haar komende dood. Daar was 'n vrede in haar hart wat my verstand en dalk ook jou verstand met tye te bowe gegaan het. Ruk gelede vra iemand vir my, na aanleiding van haar pa wat baie ernstig siek is. Glo ek in wonderwerke? Glo ek dat God haar pa wat terminaal siek is, kan gesond maak? Ek sê vir haar, ek glo absoluut in wonderwerke. Maar daar is meer as een wonderwerk moontlik. Wat is die grootste wonderwerk? Vir iemand om genesing van 'n terminale siekte te beleef? Of vir iemand wat vra om gesond te word en dit nie kry nie en steeds met vrede in hulle hart die ewige lewe tegemoet gaan? Watter een van die twee is dan die grootste ingrype van God?
Al twee is 'n wonder. Die vrede wat alle verstand te bowe gaan, is 'n stuk goddelike ingryp. Dis 'n wonderwerk. En dis ook vir die kind van God die belofte. Ook vir jou is die vrede wat alle verstand te bowe gaan in hierdie stuk hartseer en verlies moontlik. En natuurlik is dit nie net iets wat binne 'n dag of twee gebeur nie, maar vra dit van God. En hy sal vir jou sy vrede gee. En dat jy vanuit daar die vrede wat alle verstand te bowe gaan kan leef en kan aangaan elke dag. En dan gee Paulus vir ons raad in hierdie verse oor hoe om te werk te gaan om by daardie punt uit te kom. Hy sê, alles wat waar is, alles wat edel is, alles wat reg is, alles wat rein is, alles wat mooi is, alles wat prysenswaardig is, watter deeg of lofwaardige saak daar ook mag wees, daarop moet jy jou gedagtes rig. 'N mens kan so maklik in so 'n omstandigheid soos wat jy beleef, in jou gedagtes vashak by dit wat nou anders is, dit wat swaar is, alles wat nie meer daar is nie. En natuurlik is daar dinge wat swaar gaan wees. Maar as jy net daarop bly fokus, dan gaan dit byna onmoontlik wees om met vrede in jou hart vorentoe te gaan. In julle omstandighede sou hierdie woorde van Paulus iets beteken soos, onthou al die mooi en die goeie dinge wat julle saam met Cecilia beleef het. Onthou haar positiewe eienskappe. Onthou die verskil wat sy in jou lewe gemaak het. Fokus op al die mooi en goed wat sy met haar menswees in jou lewe agtergelaat het en wat steeds daar is en vir altyd sal wees. En sê dankie daarvoor. Ons hoef nie te ontken dat daar ook 'n stuk verlies is nie. Maar sien raak, fokus ook op watter positiewe manier jou lewe geraak was deur Cecilia en bou op daardie positiewe fondament jou lewe hier vandaan vorentoe. En dan sal jy ook die belofte van Paulus beleef. En die God wat vrede gee, sal by julle wees. Hy sal sy arm om jou sit en jou net vashou. Maar 'n mens kan op hierdie punt amper nie anders as om te voel. Maar dis te veel gevra. Kan 'n mens dit regkry? Is dit hoegenaamd moontlik? Is dit moontlik om so 'n negatiewe situasie te beleef en dan by die punt van blydskap en vrede uit te kom? Dit is. Maar nie uit eie krag nie. En daarom sê Paulus net in die volgende verse, die bekende woorde in vers 13. En onthou, hy sê dit uit sy eie ervaring van swaar en seer wat hy in die gesig moes staar. Ek is tot alles in staat deur hom wat my die krag gee. Dalk het Cecilia hierdie woorde nooit self gesê nie. Maar dit wat ek by haar gesien het, was presies hierdie lewenshouding. En dalk moet dit ook jou lewensmotto wees in die volgende maande. Ek is tot alles in staat. Ek kan hierdeur, omdat ek in Christus ook die krag sal ontvang. Met die krag van God kan jy staande bly. Met die krag van God kan jy deur die vrae kom en deur die worsteling en deur die seer. Met die krag van God kan jy weer heel word, gesond word, troos beleef. Met die krag van God kan jy vrede kry. Daardie vrede wat alle verstand te bowe gaan. As jy môreoggend opstaan en alles voel net te veel. En daar gaan sulke dae kom want jy's net 'n mens. Dan sê jy vir jouself:
Ek is tot alles in staat deur hom wat my die krag gee. En dan beloof die Here vir ons dat die vrede wat alle verstand te bowe gaan sal ook oor jou hart en jou gedagtes die wag hou in Christus Jesus. En die God wat vrede gee sal by jou wees. Amen. Broeders en susters, ons gaan nou as slotsang vonklied 204 sing. En julle sal ook in hierdie woorde die seënbede wat ons vir mekaar toesing hoor, dat die vrede wat bo alle verstand is, ook oor ons harte en gedagtes sal regeer. Dan ontvang ons die seën van die Here en daarna kan hy weer die sitplekke inneem. Gaan ook hier uit mekaar, terwyl ons seker daarvan is dat die Here sy seënende hand oor elke een van ons hou. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God sal by elke een van julle wees en bly, saam met die teenwoordigheid van die Heilige Gees in julle lewe. Elke oomblik van elke dag. Amen. Jy kan gerus sit. Broeders en susters, die familie het vir my gevra om die volgende bedankings namens hulle te doen. Alle eer aan ons hemelse Vader vir 'n vol en 'n gelukkige lewe en soveel mooi herinneringe saam met Cecilia. En dan sê die kinders vir jou Johan, pappa, vir 50 plus jaar van onvoorwaardelike en opofferende liefde vir mamma. Dankie dat
papa vir mama alles wat sy wou doen of droom ondersteun het en gehelp het om daardie drome te leef. Dankie dat papa tot aan die einde vir mama met liefde versorg het. Ons is almal so lief vir papa. Sê hulle dankie vir die menigte familie en vriende wat mama se lewe verryk het met lag, liefde en dat julle saam vir mooi herinneringe gesorg het. Julle omgee, oproepe, boodskappe, kuiers en kos, te veel om op te noem, het ons familie en vir papa in hierdie tyd gedra. Ons is bevoorreg met julle allemaal in ons lewe. En baie dankie aan Dr. Slabber en Mary Potter's Onkologie Sentrum, Capital Radiology, Sister Hermien en Sun Gardens Hospice. Julle het mama met soveel deernis behandel. Dankie dat ons enige tyd, dag of nag, julle kon bel en vir julle professionaliteit en absolute bevoegdheid in mama se behandeling. Dan aan Dominee Hannes en Dominee Thomas, dankie vir die mooie manier waarop julle saam kon werk en vir wat julle vir haar beteken het vir al in die laaste tyd. Mag ons allemaal, net soos mama, net soos Cecilia, ligdraers vir Jesus wees. Broeders en susters, die verloop van die verrigtinge gaan nou soos volg wees. Ek gaan die name van die draers uitroep, hulle gaan hier na vore kom, ons gaan met die kus hier uitbeweeg, en dan wil ek vra vir die van u wat het moontlik is, om maar met die trappies af te beweeg, maar in die voorportaal aan beide kante, is daar potte met rose, neem asseblief vir jou een roos, daar is genoeg vir almal, daar is nie blomblare by die kus nie, ons gaan die roos op die kus neersit. As jy onderkom, asseblief, wacht daar, ons gaan daar die ceremonie by die lijkswaai hee, en daarna kan jy terugkeer hier na die saal toe, net deur hierdie twee deure, of jy kan omstap om die kerk, en dan is daar vir jy verversings gereed gemaak hier in die saal. En ek weet nie of het op versoek van Cecilia was nie, of van julle nie, daar is ook een glaasie wijn wat julle gaan kan drink vanmiddag. Ek is seker dit gaan dit maak dat dit dalk 'n rekord opkoms in die saal kan wees. Broeders en susters, ek vra dat die volgende draers na vore sal kom, dan gaan ons allemaal staan en na die begrafnisbrief agter op die blaadjie luister en dan beweeg ons uit die kerkgebou uit. Ek roep na vore Johan Roberts en Gerrit Roberts, die twee broers, en die skoonseens Silius van der Merwe, Skalk Fourie, Org Robertse en JP Verster. Kom ons staan allemaal vir die aanhoor van die begrafnisbrief. Sy het soveel mense met liefde aangeraak. Dit kon sy doen, omdat sy naby God ons Vader geleef het. Omdat hy haar eerste lief gehad het, kon sy die gawe van liefde aan ander uitdeel op soveel plekke en op soveel maniere. Ons getuig vandag saam met haar. Here, U is my lewe. U sorg vir my. Wat ek ontvang, kom alles van U af. 'N pragtige deel is van my afgemeet. Ja, wat ek ontvang het, is vir my mooi. Van Johan, die kinders, kleinkinders en familie.